Goeiedag. Dis vir my baie lekker om vir die eerste keer op so 'n manier 'n bietjie met jou te kan gesels oor dit wat Sondag in die kerk gaan gebeur. Ons is steeds besig met ons jaartema van disippelskap, met daardie woorde van Jesus wat sê, volg jy my. Maar nou begin ons met 'n reeks waarin ons een vir een na die eerste volgelinge van Jesus gaan kyk en hoe hulle daai opdrag opgeneem het, daardie eerste disippels. Ons moet ontdek wie hulle was, hoe hulle was, wat hulle in hulle lewe gedoen het, hoe hulle lewe verloop het. Maar ons sal agterkom dat die duidelikste eienskap wat ons by hulle raak sien, is hulle gewoonheid. Hulle is mense soos ek en jy, gewone mense. Mense met 'n verlede, mense met tekortkominge en foute, mense wat voel dat hulle nie waardig is nie. Dis gewone mense met 'n buitengewone roeping. Maar hoe het dit dan gebeur dat daardie gewone mense uiteindelik die gang van die hele geskiedenis van die wêreld verander het? En wat sê dit vir my en vir jou dat dit dieselfde Jesus is wat ook vir my en vir jou roep om dieselfde paadjie te loop? Kom ons gaan ontdek hierdie Sondag die eerste tree agter Jesus aan, maar ook agter die disippels aan, waar ons kan raak sien hierdie is gewone mense met 'n buitengewone roeping, wat hulle self beskikbaar gestel het om deur die krag van God die wêreld te verander. Ek sien baie uit daarna. Sien jou Sondag.